Hey, goeiemôre almal. Baie welkom vanoggend weer by hierdie samekoms van gelowiges. Dis lekker om vir elkeen hier so te hê. Ook elkeen wat vanoggend hier so saam met ons kuier of gaste is, of sommer net nuuskierig is, mag jy vanoggend ook saam met die ander medegelowiges iets beleef van die Here, se aanbidding wat ons saam met mekaar hier so doen. Ek wil julle vanoggend gou voorstel aan 9 nuwe Belwel-Oosters wat hier by ons aangesluit het. En ek gaan vra dat hulle opstaan. Bert, waar sit julle? Hierso sit hulle. Okay. Hulle is hier in die saal. Arne, ons kan nou weer terug gaan na jou toe. Bert en Yvette, Janse van Rensburg, hulle is van Wierda Park af en hulle twee seuns Stefan en Martin. Hulle is graad 6 en graad 4. En ek kan lees in die boodskapper wat hulle doen. Bert en Yvette, baie welkom hier so by ons. Hoop dat julle ook hier 'n geestelike tuiste sal vind sodat julle daar gehad het en was baie lekker om na die aanbidder te kuier. Baie dankie daarvoor. Dan Eben en Annika, waar is julle? Eben Keet en Annika van Sail. Nou nog nie hierso nie. Goed, en dan Chris en Lynn Price. Ek weet hulle sit daar. Staan gaan net vir ons vandag op asseblief. Ek het die voorreg gehad om hulle te trou ook. So wat hoeveel jaar terug is dit? Amper 2 jaar terug, nee. En hulle is ook swanger op die oomblik met hulle eersteling wat hierso in Junie kom. En ons wil vir hulle ook sê baie welkom hier by ons en mag julle vandag inskakel. Goed, en dan Wouter, weet, sien hy sit sommer hierso voor. Wouter is 'n siviele ingenieur. Hy het ook hier by ons aangekom, hy het Bossen toe getrek en nou trek hy weer terug Blouberg strand toe, maar hy gaan hier by ons gemeente aanbly. En 'n feit wat ek vir julle wil deel oor Wouter is Wouter het hierdie jaar al 30 boeke gelees. Hy is lief lees en dit wissel van hierdie en daai saai. So as jy wil boeke lees of aanbeveling sê, gaan hoor by hom, hy is baie lief vir lees. Hy sê, ek glo so, ja. Ek glo so. Dalk sit hierdie mense om jou en daar kan jy sommer vir hulle ook persoonlik verwelkom vanoggend en sommer vir almal om jou net sê goeiemôre en mag jy 'n lekker dag hê en al daai lekker dinge. Goed julle, dan net so wat medewerking betref, ons gaan baie van ons afkondigings afhandel nou en dan sal ons na die tyd net so 1 of 2 goedjies nog noem. Wat ons medewerking betref en ons vra hier voorbinding hiervoor, het geweet van Robert Harm, ons het van hom gepraat so 2 weke terug wat operasie gehad het en hy sterk aan. En ons wil vir hierdie bos blomme gee vanoggend en sê sterkte met die heelword proses. En dan het ons ook gehoor dat tannie Esther Stroomfer is oorlede en sy was die begrafnis of die troostdiens is 28 Maart om 10:00 by die Rust hierso in Durbanville. Dan net gou nog 'n laaste ding. Dan kan jy ook sien vir alle 3 tot 6 jariges. Ons het ons kleuterbediening. Dit vind hier agterplaas in een van die lokale hierso waar staan kleuterbediening en vandag se tema is hoe ek luister. Uit Jakobus 1 uit word dit baie prakties vir hulle aangebied en jy kan asseblief jou kind sien toe stuur. Hulle is nogal op en wakker daarsom met die kinders. En dan daar's nog baie meelewing in die boodskapper ook. Kyk gerus daarna. Hierdie is my persoonlike swaar. Hy is getroud met my suster. En hy wil vanoggend net vir julle vandag verduidelik wat aangaan oor hierdie goed wat jy dra op jou bors. Hendrik Jan, baie dankie. Okay, julle, hallo, môre en jammer vir die chaos vanoggend daar agter. Ons verstaan dit was 'n bietjie te mekaar. Basies, julle het nou gesien almal of nie almal nie, meeste van julle het 'n naamkaartjie, almal wat op die lys is ten minste. Die idee en die gedagte is om hom elke Sondag saam te bring. So, sit hom in jou Bybelsakkie, sit hom in jou kar se kabel, as jy nie weet met wat se kar om te ry die oggend nie, verkies die Bybelsakkie, wat ook al. So, hierdie is jou identifikasie, en ek dink is baie voor die hand liggend wat die doel is daarmee. Ons leef verby mekaar se name partykeer. Ons is 1000 mense ontrent op die boeke, min of meer, en ons praat en verwys na die tannie wat orrel speel, of die oom wat die kerk sluit, en ons ken mekaar glad nie op die naam, en jy kan ook nie, en sy jou studie gaan doen van elkens name met 'n gesig by, so, dit gaan nie werk nie. Dit is net 'n praktiese manier om het uit te leef, so, bring het saam, vat eienaarskap oor jou kaartjie, dit sal, oor die volgende paar weke sal ons dit reg kry, die kaartjie sal verminder, jy sal dies wat nog nie gekry het nie, sal dit kan optel, en dan
sal ons 'n lys daar hê waar jy jou naam kan opskryf as jy nie 'n kaartjie het nie, as dit nou duidelik is, hy bestaan nog nie. Ons sal vir jou een laat druk en dan ook as jy die besoekers kan sommer op 'n naamplakker skryf wat ook beskikbaar sal wees. So dis die storie. Ja, baie dankie Hendrik, dit is deel van om gasvry te wees, om iemand op die naam te kan noem en ek dink dit is 'n wonderlike initiatief van die gasvryheidsdiensgroep af. Baie dankie vir julle werk en almal wat dit gepak het en uitgesit het daar vanoggend. Dit is 'n wonderlike initiatief, baie dankie daarvoor. Goed, kom ons raak rustig. Ook vanoggend ons gaan nou saam begin met sang. En ons gaan sing lied 159 vers 1 en vers 2 wat iets sê van ons saam wees met mekaar in die Here se teenwoordigheid. Dan gaan hy vir ons die seën uitspreek en omdat die Here ons seën, gaan ons op ons beurt dan vanoggend die diakonale kas seën met die liefdesgawes. Ons gaan dit doen sommer vroeg in ons verloop vanoggend. Dit gaan vir die diakonale kas en met die deure vir die kerkblad. So lied 159, dan die seën, dan die liefdesgawes en dan sal ek aankondig wat daarna verder gaan gebeur. Gemeente, ons verklaar nou saam met baie gelowiges wat vandag saam ook by mekaar is, dat ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Genade, barmhartigheid en vrede kom van God ons Vader deur sy Seun Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, kom ons seën op ons beurt nou ook dan die diakonale kas met ons liefdesgawes en daarna as ons daarmee klaar is, gaan ons lofsang en ons geloofbelydenis in een lied vir oggend hê. Dis Skrifruiming 12:3 vers 1, 2 en 3. Ons gaan staan daarvoor. Skrifruiming 12:3 vers 1, 2 en 3. Ons lofsang en belydenis volgend.
En ons kom nou by die gedeelte in ons eredienst waar ons onsself verootmoedig. Dis die groot woord, die klein woord is waar ons onsself klein maak voor die Here. En ons gaan dit aan die hand van Exodus 20 vanoggend doen. En dit wat op die bord gaan wys is vir die kinders, ons het dit al baie verduidelik, hoe julle die wet van die Here kan onthou. Daar is verskeie maniere, die eerste gebod, daar is net een God, ons het nou daarvan gesing, uitskrifering 12:3. Die twee handjies by mekaar is die manier hoe ons God aanbid. En ek gaan aan die kant gaan ek ons lei deur hierdie 10 gebooie oor wat dit beteken vanoggend. Nou wil vooraf iets sê en na die tyd gaan ek ook iets daaroor sê en volg wat die Here vir ons doen. Die wet het die Here vir ons uit liefde gegee. En hy skryf hierso in Hebreërs 8: Ek sal hulle my wette in die verstand gee, op hulle harte sal ek het skrywe, ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Johannes 14, as julle my lief het, sal julle my opdragte uitvoer. En kom ons kyk wat sê die Here is sy opdragte. Ek mag nie afgode in my lewe hê nie, of enige iemand anders as die Here aanbid nie. Die Here vra dat ons alle towery, waarsery en bygelowe sal vermy. Ek wil die enige ware God reg leer ken, op hom alleen vertrou, hom bo alles lief hê, vrees en eer. Die tweede gebod, ek mag nie afbeeldings van God maak en dit aanbid nie. Ek wil God aanbid soos hy in sy woord ons leer. Dit gaan oor die manier hoe ons aanbid. Die derde gebod gaan oor die naam misbruik, of hoe ons die Here se naam misbruik, of vloektaal. Ek mag nie God se naam laster of misbruik nie, nie deur te vloek, deur 'n valse eed af te lê of onnodig te sweer nie. Ek mag ook nie stil bly wanneer ander sy naam laster nie. Ek wil sy naam met die nodige vrees en eerbied gebruik, sodat hy deur my woorde bely, aangeroep en geprys word. Die vierde gebod gaan oor die dag van die Here, wat ons rusdag noem. Ek mag nie van die samekomste van die gemeente af wegbly nie. Ek wil ywerig met die gemeente saamkom om die woord te hoor, sakramente te gebruik, die Here aan te roep en liefdesgawes te gee. So begin ek die ewige Sabbat reeds in hierdie lewe. Goed, en die kerktoring waar vir die kinders, herinner ons aan die vierde gebod. Die vijfde gebod, wat gaan oor gesag? Nee, die koning is 'n teken van gesag vir ons. Ek mag nie ongehoorsaam wees of oneer bring aan hulle wat oor my gestel is nie. Ek wil aan almal wat God oor my gestel het, alle eer, liefde en trou bewys. Aan hulle gehoorsaam wees en met hulle gebreke geduld hê. Die sesde gebod herinner ons aan die kosbaarheid van lewe. Ek mag nie myself of iemand anders onteer, haat, beledig of doodmaak met my gedagtes, woorde, gebare of dade nie.
Ik wil mijn naaste lief hê soos myself en vriendelijk, geduldig, vredelievend, zagmoedig en barmhartig teenoor allemaal leven. Die sewende gebod gaan oor die kostbaarheid van verhoudings. Ik mag niet onkeise dade, gebare en woorde gebruik of zulke gedagtes koester nie. Ek wil binnen sowel as buiten die huwelik rein en heilig leven, want mijn lichaam is die tempel, die woonplek van die Heilige Gees. Die agste gebod het ook hierdie twee elemente wat ik mag doen en, of niet mag doen en wat ik wil doen. Ik mag niet steel of op enige ander oneerlijke manier mijn naaste se besittings in die handen te probeer kry nie. God verbied gierigheid. Ik wil die belangen van mijn naaste bevorder en om in zijn besitting so behandel soos ek self behandel wil word. Die negende gebod gaan oor die kostbaarheid van die waarheid. Weer eens die mag en wil. Ik mag niet in iemand vals getuienis aflei. Sy woorde verdraai, 'n kwaadsteker wees of van ons kinder nie. Ek wil my naaste se eer en goeie naam verdedig en bevorder deur die waarheid lief te hê en opreg voor en saam met ander te lewe. En die tiende gebod gaan oor begeertes. Ek mag nie begeerte of gedagte in my hart teen 'n gebod van God laat kom nie. Ek wil altyd sonde haat en vermy en altyd die smagting hê om in die regte verhouding met God te lewe. Ek gaan vir 3 tekstverse uit die Bybel aanhaal wat hierby aansluit en ek my gebed is dat die Gees jou ook sal lei om te besef hoe groot God se genade is. As iemand die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, is hy skuldig ten opsigte van al die gebooie. Almal het gesondig en is ver van God af, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. Op grond van die groot ontferming van God, gee julleself aan God as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst, wat julle moet beoefen. En dit, liewe gemeente, is ook die doel van die wet, is om ons te drijf, letterlijk te drijf, om uit te kom by ek is skuldig aan die hele wet, ek sukkel nie goed na te kom, maar daar is baie genade in Jesus Christus, en ek omarm hom in geloof, en ek omvou hom in geloof, en hy word my grond, en my vrede, en my sekuriteit vir my lewe, en as gevolg daarvan, gee ek dan my lewe as heilige offer, sê Romeine 12 vers 1. Daar is 'n baie mooi beruiming van Romeine 3 en Romeine 5, wat ons nou van Romeine 3 gelees ook hierso. Kom ons sing vers 1, 3, 4 en 5, terwyl ons so sit, en daarna gaan ek vir ons 'n gebed doen, en dan gaan ons met die woordverkondiging aangaan.
Weet nie of jy dit weet nie, gemeente, maar jy het so pas die hele evangelie gesing, van die Ou Testament regdeur, iets baie mooi lied, wat mooi beskryf wat die evangelie is. Kom ons bid saam. Onse magtige God en hemelse Vader, vanoggend is ons, as die kinders by mekaar, as verlostes, en ons kan daarvan sing, ons sê die evangelie, die goeie nuus van Jesus Christus, en elkeen van ons se lewe draai rondom dit. Draai rondom u wat vir ons so lief was, dat u die enigste seun gestuur het, sodat die wat verlore was, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En Vader, wil u vanoggend, as ons ook saam met die woord lees, as ons vir mekaar verduidelik wat daarin staan, dat ons u liefde sal begryp, en dat ons vanoggend weer gekonfronteer sal word met wie hy is en wat hy kom doen het. Wil u dit wat in ons harte heers op die oomblik, of het 'n bekommernis is, of 'n vreugde is, of 'n uitsien, of 'n teleurstelling, waar ons ook al in die wêreld sit vandag, dat u ook nou 'n kalmte oor ons sal bring. Soos wat u elke dag doen, Vader, as ons u aanroep, as ons ons bekommernisse vir u gee, wil ons dit nou weer doen, sodat ons ook, wanneer ons nou lees, die Gees se stem sal hoor. Dankie dat u altyd spreek en dat u woord lewend is en mag dit vanoggend ook vir ons gemeente iets wees wat lewend is en wat lewend word as ons dit saam lees. Ons vra hierdie dinge in die naam van Jesus Christus, ons Here alleen. Amen. Goed, gemeente, in ons lig vir die wêreldreeks, en terwyl ek so 'n bietjie inleidend praat, kan jy oopmaak by Markus 11. Maar in ons lig vir die wêreldreeks, zoom ons op die laaste week voor Jesus se kruisiging, zoom ons nou baie intens in. Verlede Sondag het ons stilgestaan by dit wat die Sondag gebeur het, voordat hy die Vrydag gekruisig is, waar Jesus in 'n donkie in Jerusalem inry. Vandag staan ons stil by wat die Maandag gebeur het, voordat hy die Vrydag gekruisig is. En volgende week staan ons stil by wat die Dinsdag gebeur het, die week erna wat by die Donderdag gebeur het, die Woensdag het dan nie baie gebeur nie, en dan die 14de, dis die Vrydag, 14 April, gaan ons af in die saak stil staan wat daai Vrydag gebeur het, waar hy gekruisig is. Ons het nagmaal as gemeente, daai Vrydag wat ons hierso by mekaar is, en ons gaan ook die nagmaal verder vat, en ons nooi almal om brood en kaas en konfyt en 'n bottel wyn of sap of hot cross bun saam te bring. En hier in die gemeentesentrum gaan ons na die tyd, gaan ons dan verder kuier. Nee, as gemeente saam, so ons genagmaal gebruik en dan gaan ons verder kuier. So ons nooi almal saam, wat die is vir daai paasnaweek, daai Vrydag met die erediens wat 9:00 begin. Bring jou brood, bring 'n wyntjie, ons gaan lekker saam kuier as gelowiges. Maar wat het daai Maandag gebeur? Kom ons lees Markus 11 vers 12 tot 19. Ek gaan net by 11 begin, Markus 11 vers 11, dit is waar ons laaste Sondag gestop het, ons gaan vanaand verder. Jesus het in Jerusalem na die tempel toe gegaan, dis nadat hy nou met die donkie ingery het, en hy het alles daar bekyk. Dit was al laatmiddag, toe hy en die 12 weer na Betanië toe gegaan het. Ons het gesê ook vir mekaar dat Jesus het omtrent elke aand in Betanië geslaap, behalwe die donderdag aand. Vers 12, toe hulle die volgende dag van Betanië af terugkom, het Jesus honger gekry. Hy sien toe op 'n afstand 'n vye boom met blare aan en gaan daarheen om te kyk of hy nie miskien 'n vy daaraan kan kry nie. Toe hy daar kom, kry hy niks nie, net blare, want dit was nie vye tyd nie. Hy sê toe vir die vye boom, van jou sal niemand tot in der ewigheid ooit weer vye eet nie. Sy disippels het dit gehoor. Hulle kom toe in Jerusalem aan. Jesus het na die tempel toe gegaan en die mense wat op die tempelplein besig was om te koop en te verkoop, daar begin uitjaag. Die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiweverkopers het hy omgegooi. En hy het niemand toegelaat om goed oor die tempelplein te dra nie. Toe het hy die mense geleer en vir hulle gesê, staan daar nie geskrywe, my huis sal 'n huis van gebed vir al die nasies wees nie, maar julle het dit 'n rowersnes gemaak. Die priesterhoofde en die skrifgeleerdes het dit gehoor en het na 'n plan gesoek om hom om die lewe te bring, want hulle was bang vir hom, omdat al die mense deur sy leer aangegryp is. Toe dit aand geword het,
het Jesus en sy disciples uit die stad uit weggegaan. En net vers 20 vir julle bylees, toe hulle die volgende morgen vroeg by die vyeboom verbygaan, sien hulle dat hy tot in sy wortels verdroog is. Nou gemeente, hierso is die drie dinge waarop ons volgend op gaan fokus. Ons gaan kyk na 'n boom sonder vrugte, 'n tempel sonder aanbidding en 'n hart sonder dade. Dis die drie dinge wat ons volgend op gaan fokus hier as ons by mekaar is. Nou ons lees hierso van twee dinge wat gebeur het hierdie dag op hierdie maandag. En hierdie twee gebeure, die vyeboom en die tempel, sinspeel op mekaar. Die wonderwerk van die vyeboom sinspeel op dit wat in die tempel aan die gang is. En kom ons gaan kyk. Hier is nie sommer een van die toevallige dinge wat weer gebeur het nie. Weet, asof hulle stap van Betanië af Jerusalem toe en weet, Jesus kry honger en hy soek kos nie. Alhoewel Jesus honger was, sien hy hierdie vyeboom. En hy soek vrugte daaraan, maar hy kry net blare en geen vrugte nie. En dan doen Jesus iets wat baie vreemd is vir sy karakter. Hy vervloek die vyeboom. Dit is iets wat negatiefs is. Dit reis eintlik op teen wat ons nog heeltyd oor hom verkondig hierso. En dit wat hier gebeur is 'n wonderwerk tipe gelykenis. Want die volgende dag toe hulle daar verbyloop, het ons in vers 20 gelees, het daai vyeboom tot in sy wortels toe verdroog. Vreemd, nie? Dis ook die enigste gelykenis of wonderwerk waar Jesus iets vervloek, nie? Al die ander dinge wat ons van hom lees en toe ons stilgestaan het ook by sy wonderwerke in hierdie reeks, maak hy of 'n storm stil, of hy genees iemand, of hy vermeerder brood, of hy wek mense uit die doodheid op, nie? Hy seën. En soos altyd is daar by 'n wonderwerk of 'n gelykenis is daar 'n boodskap. En ons gaan nou daarby kom. Dit klink amper half onregverdig dat Jesus hierdie vyeboom of dat hy vye verwag in 'n tyd wat daar nie vye aan moet wees nie. Dis nie die seisoen nie, dis buite seisoen. En om dan die boom te vervloek is buite karakter en eintlik onregverdig. Maar kyk bietjie mooi wat gebeur hierso. Die vyeboom in Palestina het twee keer die jaar vrugte gedra en wanneer die vyeboom se blare uitkom wat in die lengte was daar gewoonlik 'n knoppies wat saam uitgeloop het met hierdie blare. En reisigers was baie lief daarvoor, dit was 'n lekker nei gewees om dit dan te pluk, maar dit was nog hierdie vy gewees nie, en dit dan te geniet. So as Jesus by hierdie boom kom, en hy is honger, en hy sien net hierdie boom met blare aan, en hy sien nie dat hierdie boom wat besig is om uit te loop, dat hy nou nie hierdie vruggies op het nie, en later nie gaan vrugte lewer nie, en dan vervloek hy hierdie boom, en wat hy eintlik doen, deur te vervloek, is om eintlik net te bevestig wat die boom reeds is. Skyn van lewe, maar hy is eintlik dood. Dit is 'n valse lewe. Want daai boom gaan later nie sy vye lewer wat nodig is nie. En dit, liewe gemeente, wat Jesus hierso doen, is presies wat hy die vorige dag gesien het, toe hy in die tempel ingegaan het op die donkie, of in Jerusalem ingegaan het en na die tempel toe gegaan het. Wat hy gesien het daar, is presies hoe Israel sy geloof lyk, en presies wat hy sou kry, as hy nou vandag, op hierdie maandag, sou afgaan tempel toe. Baie godsdienstige blare, nee, die skyn van godsdienst is daar, maar daar is geen daad vrug by hierdie mense te bespeer nie. Maar kom ons gaan af tempel toe, kyk wat daar gebeur. Die gemeente, die tempel wat Jesus sou gekry het toe hy daar afkom, het gewemel. Kom ek geef jou konteks. Dit was die tyd van die paasfeest gewees, nee, die tyd wat die volk Israel herdenk dat God hulle gered het uit Egypte uit en hulle het moes die laaste dag voor hulle uit is uit Egypte die paaslam gereed gemaak en dit geëet en deur al die jare deur was dit een van die grootste feeste in Jerusalem gewees. En mense van reg oor die wêreld het Jerusalem toe gestroom vir hierdie fees. En mense het gekom om twee dinge te doen, om die paaslam te kom offer en te eet, en om tempelbelasting te betaal. Dis wat God bepaal het, of het vir hulle gevra het,
om te doen in die wet. So, nou kan je denken, als mensen van reg oor die wereld bij hulle aankom, dan het hulle ander gelde van ander werelde, en die geld is onrein, dis nie geskik om tempelbelasting te betalen. So jy sê dan geldwisselaars gekry, wat dan hierdie onrein geld dan nou vat, en dit wissel vir rein geld, nee, die shekel van die tyd. En wat die geldwisselaars dan sou doen is jy as Jood kom nou daar aan en jy wissel jou geld, want jy kom van 'n ander plek af, en jy gooi dit dan in die offergawekis. Wat die geldwisselaars doen is, hulle maak die offergawekis oop, vat die selfde geld, wat hulle nou net vir jou geruil het, en verkoop het weer aan iemand anders. Nee, elke keer teen 'n kommissie. So, 'n bankrot of 'n frotspul wat aan die gang is daar, is baie oneerlik. En dieselfde het gebeur met die lammers. Weet, die mense kom van ver af, hulle kan nie heeltyd met hulle lammetjie saamloop oral waar hulle gaan nie. Dit is 'n onherbergsame of baie bergsam ryke omgewing. Of met hulle duiwe, as jy arm was, kon jy duiwe geoffer het. So daar was mense daar by die tempel wat dan nou skape verkoop het. Of lammers verkoop het. En jy kon dan nou 'n lam gaan koop het daar, maar uit die aard van die saak nie teen markverwante prys nie. OK, dis soos om paaseiers te gaan koop die 14 April hierdie jaar. Jy gaan duurder betaal daarvoor as voor dit of na die tyd. Dis nou maar net hoe dit is, want dit is 'n aanvraag. So, so bietjie onder die tafel dinge wat gebeur daarso. Nou, so gebruik gou jou verbeelding. Verbeel gou 'n Midde-Ooste bazaar. Right? Moenie dink aan Hollow Bridge se slow market van Saterdag nie. Okay? Dink aan 'n Midde-Ooste bazaar van duisende mense en gooi nou nog lewende hawe ook tussenin. Josephus, antieke skrywer, skryf dat daar by een Paasfees, hoor mooi, 255.000 lammers geoffer was. So jy kan hierdie prentjie. So hierdie hele bazaar, hierdie hele korrupte spul het afgespeel in die hart van aanbidding. Nee, dit was by die tempel, daar waar wat 'n simbool was van God se teenwoordigheid en spesifiek in die gedeelte wat bedoel was vir die nie-Jode. Die tempel was opgedeel en jy het 'n plek gehad waar nie-Jode mag wees en dan waar die vrouens mag wees en dan waar die Joodse mans en seuns mag wees. En dit was in daai gedeelte waar hulle toe nou hierdie besigheid gedoen het. En dis hoekom Jesus sê, weet, dis 'n korrupte spul, dit is 'n rowersnes. En die Joodse leiers, alhoewel hulle self nie betrokke was by hierdie geldwisselary en hierdie lammers wat verkoop is deur nie markverwante pryse nie, het 'n hand ingehaat hierso. Hulle het geld gekry daarvoor, winste gevat. En onder die dekmantel van, jy weet, ons maak dit daarom moontlik vir jou as Jood om daarom 'n lam te kom offer, wat nou deur 'n priester goedgekeur is, want hy moet daarom nou nie 'n skeet of 'n ding hê nie, weet. En ons maak dit moontlik dat jy daarom jou rein geld kan kom ingooi, weet. Dis, onder daai dekmantel sê hulle maar, dis goed, maar hulle het intussen 'n baie goeie besigheidsplan opgetrek. So die nie-Jode, kan jy vir jouself indink, wat God se teenwoordigheid opsoek of hom wil aanbid, staan nie 'n kat se kans om hom te kry daar, by die tempelgedeelte wat vir hulle bedoel was nie. So wat sien Jesus as hy daar by die tempel instap? En dis hoekom hy die tafels omgooi en die tempel reinig, want wat hy sien hierso is presies wat hy by die vyeboom gesien het. Skyn van geloof nie, net blare. Maar daar is nie ware aanbidding nie. Geen ware geloof nie, geen dade wat saam met die geloof gaan nie. Soos Jesaja 29 sê, hierdie volk eer my met hulle mond, maar hulle hart is ver van my af. Nee, daar is 'n skyn van aanbidding, maar is leeg, net die vyeboom. En dan begin Jesus die mense leer, en hy haal twee gedeeltes uit die Ou Testament aan, Jesaja 56 en Jeremia 7, want my tempel sal uitgeroep word tot 'n huis van gebed vir al die volke. En Jeremia, hierdie huis wat na my naam genoem is, is julle, wat na my naam genoem is, vir julle 'n rowerspelonk geword. So wat Jesus hierdeur sê en doen, is om die tempel, die aanbiddingsplek, weer skoon te maak, sodat alle volke kan aanbid. Ons het vanoggend baie gesing daaroor. En die mense wat geluister het, was verbaas oor wat hy gesê het, want onthou bietjie, die Jode het hierdie Messias verwag, wat ons verlede week gesê het, gaan kom as koning om
Jeruzalem weer te herstel soos in die ou dae, die dae van David. En deel van hierdie verwachting was dat hy die tempel weer sal skoonmaak van vreemdelinge sodat dit een aanbiddingsplek sal wees weer vir Israel die volk. En hier kom die Messias, maar hy doen nie dit nie. Hy maak weer plek vir vreemdelinge. Hy maak weer plek vir alle volke, tale en nasies om te kan kom aanbid. En dis hoekom die mense so aangegryp was deur sy leer, nee, en hoekom die leier so kwaad was, want hier is die man, wat hulle eintlik al lankal wil doodmaak, van Nazareth af, wat 'n verachtelike dorpie is, wat 'n vreemde leer verkondig, en hy meng so 'n bietjie in met ons besigheid. Ok, ek wil vir jy 'n stukkie verduidelik wat ek glo baie belangrik is, wat jy moet luister nou na. Ons sal nou terugkom by die tempel weer. Ok, ek en jy is oorspronkelijk geskep om in Godse teenwoordigheid te wees. In sy ligte kan wandel. Maar die mens het, soos julle weet in Genesis, ander dinge begin lief kry, en die mens is uit die teenwoordigheid van God geskop. Nee, want, ewerskielik, is dood en ongehoorsaamheid en sonde is ooral oor ons. En daai dinge, dood en sonde en ongehoorsaamheid, omdat dit met dood te doen het, en donker te doen het, en duisternis te doen het, kan nie in lig wees nie. Die twee kan nie saam met mekaar gaan nie. So God en hierdie en dood kan nie by mekaar uitkom nie. Dit is hoekom daar 'n skeiding was, hoekom ons uit God se teenwoordigheid weg was. En Adam en Eva, toe hulle terugkyk na die tuin van Eden, was daar bewegende swaarde, wat dit onmoontlik gemaak het vir hulle, om in die tuin in te gaan. Jy sou moes by die swaard verby gaan, en, maar die swaard sou jou dood maak, want God is regverdig, en hy moet sonde straf. Hoor mooi, julle ken die story, nee? En ek wil vir julle Godse story met die mens, net vir julle verduidelik hierop. En God het toe vir Abraham geroep, en vir hom gesê, uit jou uit sal ek die nasies, alle volke, tale en nasies, sal deur jou geseën word. Maar God het Israel uitgesonder, waaruit hierdie Messias sal kom, wat een dag 'n seën sal wees vir alle volke, tale en nasies. En hy het vir hulle die alleenvoorreg gegee, om deur die offersisteem, wat julle baie goed ken, wat ons van lees in die Bybel baie, kon die hoëpriester een offer bring, en dan een keer 'n jaar, kon hy achter die voorhangsel van die tempel of die tabernakel, wat een symbool was van Godse teenwoordigheid, kon hy dan ingaan om in die teenwoordigheid van God te wees. Net een keer 'n jaar. Dit was net vir die Jode, alhoewel die belofte eendag sal uitspeel vir alle volke, tale en nasies. So, kyk mooi, wat gebeur hier so in die tempel? Wanneer Jesus die tempel inkom en skoon maak vir die nie-Jode, vir alle volke, tale en nasies, dan is daar iets van die belofte van God wat uitspeel daar in die tempel. Goed? Behalwe as jy een Jood is vandag, is jy hierby ingesluit. Want ons is 'n vreemde volk. So Jesus het eintlik deur die tafels omver te gooi, het hy die hele offersisteem kom omver gooi, waardeur die Jode alleen toegang gehad het tot God. Want wat Jesus nou sê, en wat julle weet, wat later in die briewe van Paulus staan, dan kom hy en sê maar, of wat sê Jesus self ook, maar julle gaan nie meer deur die offersisteem in my teenwoordigheid kan kom nie. Jesus is nou die weg, die waarheid in die lewe, en jy kan alleen by die Vader kom deur hom. Hy gaan nou die toegang word tot die Vader, en dan het Jesus net hierna na homself verwys ook as die tempel wat in 3 dae afgebreek sal word en dan weer opgebou sal word. En daardeur het hy die hele offersisteem eintlik plat gemaak, want hy sou die lam wees, eventueel, wat geoffer sou wees, en wat die straf op die sonde van Eden, van my en van jou, op hom sou neem, en hy sou ons weer in 'n verhouding met God gebring het, waar Jood en nie Jood, alle volke, tale en nasies, deur die bloed van Jesus Christus versoen sou word. En dit het gebeur ook, die Vrydag het gebeur, 12 uur, toe Jesus doodgaan, toe skeer die voorhangsel van die tempel.
waar die priester met Yom Kippur net een keer een jaar kon ingaan, en het die woordigheid van God skeer hierdie voorhangsel, en dit beteken, ons het toegang. Ons kan in die teenwoordigheid van God wees. Efesiërs 2 vers 18. Deur hom het ons allemaal, Jood en nie Jood, deur die een gees vrye toegang tot die Vader. Ok. So, opgesom, die eerste twee punte. By hierdie aanbiddingsplek, by hierdie, in die hartjie van aanbidding, sien Jesus skyn godsdienst. Mense wat nie ernstig is om God te aanbid nie, wat godsdienst speelietjie speel nie. Hy gooi die offerdienst, offersysteem omver, en hy maak plek sodat alle volke en tale en nasies God se teenwoordigheid kan opsoek. Jesus loop verby die vyeboom. Ons was saam met hom af in die tempel, ons gekyk wat daar in die gang is. Kom ons stap gou saam met hom af na jou hart toe. Kom ons gaan maak 'n draai saam met die verlosser in jou aanbiddingsplek. Want nie net was Jesus die tempel nie, die simbool van God se teenwoordigheid nie, na sy hemelvaart, wat het gebeur? Het ons die gees gekry. Wat ons nou heilig maak, wat jou, luister mooi, 'n tempel van God se teenwoordigheid maak. Dit staan daar. Korintiërs 3 vers 16, weet julle nie dat julle die tempel van God is en dat die gees van God in julle woon nie? En hierdie gedagte was vir my nog en is nog steeds vir my persoonlik, en ek glo dat jou ook as jy dit vanoggend hoor, 'n skerie gedagte. God in sy gees woon in my. En as ek na my lewe kyk, dan weet ek nie of die tempel noodwendig so goed lyk. Maar is die vraag. As Jesus Christus in jou as tempel moet instap vandag, in die sentrum van jou aanbidding, jou aanbiddingsplek, wat sal hy sien? Wat is op jou tafels uitgepak? Wat is vir jou belangrik? Jy weet, ek en jy, en dit het met baie selfondersoek hierdie week ook gepaard gegaan. Ons kan so besig wees met die dinge van die Here. En dan vergeet ons dat ons eintlik moet besig wees met die Here van die dinge. En baie keer speel ons net geloof. Nee, ons het hierdie skyn van geloof. Ons doen dit wat lyk soos geloof. Met ons tiki boksies, ons gee ons tiende, lees jou Bybel, bid elke dag, gaan kerk toe. Maar die hart is nie daar nie. En die rede hoekom ons so 'n bietjie hieroor praat vanoggend is 14 April lê voor. Die dag wat Jesus gekruisig is, en dan gaan ons weer nagmaal vier, en dan moet jy alreeds vir jouself hierdie vraag afgevra het, is, wat is aan die gang in jou aanbiddingsplek? Dis 'n tyd van kleinword voor julle, 'n tyd van selfondersoek. Weet, die Jode het 'n veer gevoel. Vir die nie-Jode is 'n ruimte waar hulle God se teenwoordigheid kon opsoek om te aanbid. Hoor gij die toepassing? Omdat hulle selfsugtig was en geld wou maak die mense wou uitbuit. En dit gebeur so maklik, julle, dat ek en jy vasgevang raak met ons eie agenda, dat ons mense wat nie vir God ken nie, of nie deel is van, of geloof wil ken nie, dat ons 'n veer voel vir hulle. Ons karring aan met ons eie lewe, met ons eie agenda, en ons deel nooit hierdie mooi ding met mense wat nie deel is daarvan. Nee, precies soos wat die volk gemaak het daar en gesê het, maar hier is nou wel die nie-Jode se aanbiddingsplek, maar het kom ons worry net oor onsself. Of, as Jesus by jou moet verbystap en hy wil geloof en die regte dade by jou kry, sê ons vir hom, ag, ekskuus Here, buite seisoen. Ek is, my geloof is nou, weet, ek is nou
tydsberekening is een beetje een probleem nou, want ek is nou, weet, dis nie my seisoen regtig nou vir daar nie. Skies, dis maandag. Gister was die seisoen. Vandag is maandag. Skies. Nee, die Heere wil hê dat ons Jesus Christus deur sy gees in onsself sal reproduceer. En dan maak ons ergens, en dan is ons nie seisoenaal nie, dan is ons een weerspieling van hoe dit eendag gaan wees, en dit is ons strewe, want daar is een boom wat langs kristalhelder water staan, en in openbaring staan, en die boom dra elke maand vrugte. Hy is nie net in die lengte tyd, of in die herfsttyd nie, maandag tot vrijdag, net sondag nie. Net en ek denk is waar van kerke ook. Kerke, nie net ons nie, maar ons kan focus op GKBO volgend. Ons kan so besig lyk met komitees en met programme en strukture en stelsels, dat ons nie meer uitkom by wat kerk eintlik is nie, en dit is dat ons die liggaam van Christus ambassadeurs, verteenwoordigers is van Christus op aarde, wat vir die wereld moet lyk, moet wees wat hy is. Ons moet wees of word wat hy is. En dis hoe ons mekaar het, nee. Dis hoe ons mekaar moet aanmoedig. Dit is hoe ons as gemeente mekaar aanmoedig en sê, maar kom by gelowiges uit waar ons mekaar kan verantwoordbare, mekaar kan mentor en die vrymoedigheid het om te sê, wat gaan aan op jou tafels en jou aanbiddingsplek? Jy as gelowige word vandag weer gekonfronteer met Jesus Christus. Jy gaan om, as jy kyk na wat jy aangaan, en as jy kyk wat in die ander evangelie staan, wat oor die selfde gedeelte skryf, gaan of kinders uitroep Hosanna, seun van David, of jy gaan 'n plan maak om hom dood te maak. So, jy word gekonfronteer volgens met hom, en jy gaan hom of kroon, en hy gaan die koning van jou lewe wees, ons het laatste week ook gesê, of jy gaan hom kruisig. Een ding wat jy nie van hom kan sê nie, is, hy was 'n interessante man gewees nie. Jy kan dit nie van Jesus sê nie. Die skrifgeleerdes en fariseers, wat beplan het om hom dood te maak. Hulle mag dalk verkeerd gewees het oor hom, oor wie hy is, maar hulle reaksie maak nogal sin. So asseblief, geloofsvriende, moenie vir Jesus op die kantlyn van jou lewe hou nie. Hy kan nie daar bly nie. Sy gees maak het moontlik dat jy jouself vir hom kan gee. Hy maak het moontlik. Dat jou lewe om hom kan draai en dat ons hom kan dien omdat hy ons gedien het met sy lewe. So laat sy krag in jou reproduceer. Sodat jy 'n lowige lewe kan lewe wat mense kan sien, maar hier's blare en hier's vrugte. Dis nie net skyn nie. En as hy in jou lewe en jou aanbiddingsplek moet rondkyk, dat hy iets sal sien wat vol is van hom. En dit bring ons by mekaar ook. Dis mense wat sy aanbiddingsplekke vol is van hom. Doe bietjie hierdie oefening in hierdie week. Gaan af in jou aanbiddingsplek en gaan kyk net wat daarin gaan. Amen. Ek wil ons saam bid, dan sing ons skrifruiming 3:5 en dan die vers 4:1 daarna. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, om u naam aan te roep en u as enigste Here te verklaar en te bely is vir ons goed en is vir ons lekker. En vanoggend het u ons gemeente weer kom aanmoedig om rond te kyk oor wat in ons aanbiddingsplek aan die gang is. Hier in ons harte.
En Vader, U ken ons harte. En mag U ons deur die Gees oral om skoon te maak, af te sny, weg te pak, dit wat nie daar moet wees nie. Sodat ons as tempels, as vertegenwoordigers in hierdie wêreld, sal wys hoe lyk iets van wie is. Mag ons as gemeente, mag ons as gelowiges wat hierdie gemeente vorm, al hoe meer word wat U is. Mag as U volg. Mag U woord ons verander. Mag het ons denke vernuwe. Sodat ons wel erns maak in die week wat kom ook met die evangelie waar ons rond beweeg. Hoe ons na mekaar omsien, hoe ons mekaar dien, hoe ons bid vir mekaar. So baie mense wat ons voorbinding nodig het. Sodat ook daarin mense sal kan sien hoe lief ons U het. Hoe lief ons mekaar het, sodat hulle 'n getuienis kan sien van wie U is. Vader, ons kom smeek U om altyd na ons om te sien. Om ons weet dat die belofte van die kerk, wat altyd sal bly voortbestaan, dat het waar en vas is. Geef dat ons sal besig wees met U, en nie met die dinge van U nie. Dat ons op elke vergadering, elke geloofsfamilie, elke besoek, elke plek waar ons as gelowiges by mekaar is, dat ons altyd onsself sal afvra of ons besig is met die Here van die dinge. En dit geld ook daar waar ons by 'n skool betrokke is, of by 'n besigheid, of ons eie besigheid het, in ons huwelike en ons gesinne, dat ons sal besig wees met U. Niks of niemand anders nie. Want U alleen is ons bron van krag, en U teenwoordigheid wil ons wag. Hoor ons lied ook, as ons nou sing, o Vader, van hoe ons voel oor U. En mag ons hierdie dag ingaan met 'n refleksie van wie U ons gemaak het en wie U wil hê ons moet wees. Soos ons ook opbou om eventueel weer nagmaal te gebruik as gemeente saam. Ons bid hierdie ding in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus alleen. Amen.
Gemeente, ontvang die seën van die Here en gaan hierdie week in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen wees en bly. Amen. Met net so enkele sake, vraag jy die aandag daarvoor asseblief, wat ons net een paar afkondigings wil doen. Tobie, sê net van die klank ook recht kree so. Daar is twee groeigeleenthede, wat voorlê, en nou groeigeleentheid is geleentheid vir jou om nader te groei in jou verhouding, met om te groei in jou verhouding met die Here, meer van hom te leer ken, maar ook te groei in ons verhouding met mekaar. En daar is twee geleenthede, die een is in Mei maand, en dit is die geleentheid van die jong werkendeskamp. Wil jy iets kom sê daaroor? Hy is aan. Morgen allemaal. Ons wil julle graag uitnooi vir die jongvolwassenes na die jongvolwassene kamp. In die verlede het hulle gepraat van die jongwerkendes, maar dit beteken mense wat aan die werk nie voel nie welkom nie. So, allemaal het nie noodwendige werk nie en partij swaat en soan, maar dis die jongvolwassenes kamp, dis gewoonlik mense tussen 21 en op, en enig iemand wat basically voel hy is die jongvolwassene is welkom. Kinders, nie kinders, enkellopend getrouwd, recht hier die bank. Ek wil wel noem dat dit is nie soseer een kamp nie. Baie mense as hulle hoor kamp, dink hulle kamerinspeksie, poeiereier, verstaan, ons gaan lekker braai, jy bring jou eie kos, die wat wil kamp, die wat in die woonstel wil bly in die woonstel, ons gaan chill, ons gaan kuier, ons gaan bybel lees, ons gaan dink, bid, en is rarig net een lekker, ek wil het eerder noem een retreat, en daar is een video, wat ek nou gaan wys, oor die kamp, maar oor die retreat, nie kamp, nie retreat. En dan wil ek by sê, ons nooi ook gemeentes van Stellenbosch, se mense van Kaapstad, Bellville, so dit is nie net vir GKBO nie, en ons wil julle vra, as julle weet van jong mense, wat bietjie wil inskakel, of wat wil betrokken raak, en mense wil leer ken, hak hulle in, nooi hulle saam, en daar is een lijst by die deur, julle kan julle name gaan opskryf, en en dan wil ek nog ietsie gesê, oor die naamkaartjies, wil ons baie dankie sê vir Geloofsfamilie 22, dit is nie net, die goed het nie net gebeur nie, Jenny het die kaartjies geprint, GF 22 het het uitgesorteer en in houwerkies gesit, en speciaal vir Johan en Estie Moral, wat vroeg vir oogend al hier was, en die kaartjies kom uitpak, het rarig dankie julle, en dit is al. Kijk. Hierso is die, die videokie met die inlichting.
Goed, dan is daar nog een groeigeleentheid en ek baie mense gevra, waar kom hierdie goed vandaan? Hoekom is Turkye hier so die blaadjie? Kom ek verduidelik vir jy wat aangaan hier som. Dit is dieselfde as verlede jaar met Israel. Nee, dit, ek en Christe Beer en Johan Erasmus en Kobus Laurens, ons is vier vriende en ons skep een geleentheid waar ons op een platsak manier gelowiges toerist in Bybellande. Verlede jaar was dit Israel, hierdie jaar is dit Turkye. En al die inligting is daar in, op die oomblik in die boodskapper ook, en jy kan net na al die opties gaan kyk daarsom, en dis waar het vandaan kom, dit is een geleentheid wat ons skep, een groeigeleentheid in die Bybelland, om in jou geloof te groei, en al die besonderhede is daar. En die laaste groeigeleentheid, vir ons, wat ek vir jy wil, met wil deel is, die 22ste April, ons sal volgende week een skyfie daar weer heen, is daar een landswye bidgeleentheid, die Saterdag in Bloemfontein, wat Angus Bakken ook van deel is, of hy reel dit, is in Bloemfontein, en dit gaan oor een naweek, of een dag van verootmoediging, waar ons klein word voor die Here, waar ons bid om reën, en bid om uitkomst, en net onszelf eindelijk bekeer, nee, en daar hulle verwag, dat daar een ongelooflike klomp duisende mense gaan wees. So, Interkaap het een busdienst wat soen toe rij, dit kost R1000 heen en weer, en as jy meer inrichting wil hee, want ek weet vir die feit dat die een paar mense is wat wel gaan, Eugene, wil jy net volgens net vannacht opstaan nie, Eugene gaan, en as jy meer inrichting wil hee, gesels met hom oor die naweek, dis die 22ste April in Bloemfontein, weet hy gaan self afry, en, maar daar is klomp opties en busse en so, kyk asseblief ook dan daarna. So dis die groeigeleenthede wat voorlee in die jaar so ver, en ons skep nog, genoeg van my kant af, mag jy een baie lekker dag hee, katekisasie gaan aan, volgende sondag is het skoolvakantie, maar ons sien mekaar vanavond by die aand erediens. Mooie dag verder.